Nou ja, mense, dis sonderdag aand en ons boude rus op stoele na 'n baie lang dag. Ek wil so 'n paar dinge praat met julle, maar dan gaan ek net wag dat julle aanlyn kom sonderdag aand en ek weet julle maak reg vir die bed. Mamma se boude is in hierdie winter baie meer aantreklik as om na my grys gesiggie te kyk. Maar daar's 'n paar goedjies wat op die hart het, sommer 'n ampere refleksie op dit wat gebeur het die afgelope week en dit wat in die koerante aangaan en dit wat in ons harte brand. In die eerste plek moet ek daarom sê, dat ek nou net hierdie ding inkry, dink jy my batterij is nie lekker nie, baby. Ek het eers gekyk waar hy sit nie. Alright, daar is het Daisy. Sy is moeg. Sy het op haar teddybeer aan die slaap geraak. Oh. In die karretjie. Nee? En sy... Jesus verkouwerig, dis al. En dit ook. Ek weet nou nie of ek die rest van die manne moet wys nie. Daar is het Mornay. Mornay lyk asof hy pas hemel toe gegaan het. Die wederkoms het vir hom aangebreek. Pastor Omega. Kijk, if a Nigerian can talk that beautiful Afrikaans, we're making progress. Thank you. En dan hierso sit generaal Isaac. Het is so lekker om moeg te wees, het voel amper soos, wanneer jy in die bosveld die bok gaan skiet, het jou dag achter die bok aangeloop. Ja. En dan moeg by jou huis gekom. Goeiedag allemaal, het is lekker om met julle te praat. Hierdie mense het regtig baie hard gewerk. En die mense wat nou by die bus afgeklim het vandag, elkeen op pad is na hulle eie huis toe, daarom seer sekerlik nou al daar. 'N verskriklike groot dankie uit die diepte van ons harte vir dit wat julle ingesit het die afgelope 2 weke. Ons is nou half onseker of ons nog môre kan veldtog voer, en dit wil amper vir ons voorkom as ek so 'n gesprek met professor Dievenhage gehoor het op is het African News, as ek het nou reg het, waarin hulle half laat voel het dat het nou vandag nou daar klaar is, maar die IEC het het laat klink asof ons nog môre op die pad kan wees en ons vla rondswaai, ook ons boude, en ja, dit is so. Nou goed, so, my kop is ook maar 'n bietjie benevel, maar ek het toch so 'n paar dinge op die hart. As ek so kyk na die enthousiasme van ons mense en gesprekke gestraand wat ons in Bloemfontein gehad het, ek het so op die ingewing van die oomblik vir almal gevra om hulle opinie te gee rondom die afgelope 2 weke en hulle ondervinding op die bus en dan tussen mense. Ja, sy, Daisy sê nou net, sy sal het so 1-1 plaas. Jy weet, altyd wanneer ek daaraan dink dat mense hulle self so blootstel, ook op ons groepe, dan is ek ook baie bewus daarvan dat hulle onder 'n vergrootglas geplaas word deur mense wie se harte nie so mooi is teenoor ons nie. Dit sou toch so wonderlik gewees het, as ons in 'n land gebly het, of ten minste, dit is seker maar oral in die wêreld so dat daar afguns en nait en tweedrag is, maar het sou toch so lekker gewees het as die boere kon saamstaan. En wanneer ek daai begrip van boer gebruik, is ek natuurlik dadelik bewus daarvan dat ons sekere mense uitsluit. En ek dink nie ek het enige diskoers in my hart wanneer ek praat van 'n boer nie. Ons het reg om 'n kultuur historiese agtergrond te hê, ons het 'n reg om te wees wie ons is. Maar die groot ding is en die grootste opdrag in die skrif is dat ons mekaar moet lief hê en ook ander mense en dan ook ons vyande en God natuurlik bo alles. Dis 'n ding waarmee ek dink ons sukkel. As ek kyk na hierdie hele verkiesingsveld tog en veral die populisme, mense wat verskriklik uitsluitend te werk gaan in hulle politiek, dan wonder ek altyd so of ons besef dat ons regte kan handhaaf, maar nie ten koste van ander mense. Dit is iets wat ons, dit voel vir my altyd asof ons
een of ander extreme standpunt in, moet inneem sodat ons daarom net meer beskerm word. En dit is so, en ek moet dit gelyk gee, dat ons lewe word bedreig, net as ek na Petrus se werk kyk onder die plaasmoorde wat plaasvind, dan is dit so, dat een mens eintlik om jouself te beskerm, jou eie belange te behartig en vir jou eie skanse op te bou, moet jy sterk standpunt inneem, maar ek wonder baie keer, wanneer gaan ons kom, julle ken al die story van, ek weet nie of Desi nies of hoes nie, en dan wil ek vaar sê, bless jou of, gaan kry vir jou hoestroop, so lekker, ek sê dit is mooi, nee, een van die mooi goed van haar. Alright, nou ja, ek wil so paar goed aanraak, ons was seker so omtrent, enig iets tussen 25 en 35 mense op die bus, en ek was maar min op die bus, ek moet vir jou sê, ou moet taf wees om daar te wees, ek het baie respect vir generaal Isaac Vragies, hy is daar tussen die jong klomp, en kort is hy op die mikrofoon besig om vir mense te vertel om vir ons te stem. Ek het soveel respect vir Nikki, wat dinge by mekaar kan hou. Weet jy, sy is net een ongelooflike wonderwerk, eintlik van een mens, wat vir allemaal omgee, en ek wonder wanneer kom sy by haarself uit. Sy is net altyd aan die hardloop. En ek dink baie keer, die Here het ons met geweldige stuk genade begroet, toe mense soos Nikki vir ons gegee het. Lumei, wat haarself fantasties gedra het, Jacques, Petrus, en dis nou maar die woordvoerders gewees, en die mense wat op die ander mense geskree daar na buiten toe, want jy moet omtrent skree om mense te bereik. Dit is ongelooflike gebeure, en jylle wat nog nie deel was van so, ek self was eintlik nog nie, van so politieke veld toch nie, dit is ongelooflike gebeure. Nou, ek wil so bietjie praat oor Devin Hofmeyer, en wanneer ek oor hom praat, dan moet ek sê, ek kry so een stuk seer in my hart vir hoe boere met mekaar werk. As ek nou kyk wat hy oorgekom het van die Bittereinders af, organisasie wat hy begin het, en dan mededirekteure en nuwe mens wat betrokke raak, wat teen hom draai, en is dit nie vreemd dat dit altyd een sekere klompie ouwens is, wat ooral op video's klim en een oordeel oor mense vel nie. En ek dink as julle enigszins besef wat vroeging persone deurgaan wanneer sy eie mense sommer goedsmoeds teen hom draai, dan moet ek vir jou sê, ek kry werkelijk vir Devin Hofmeyer jammer. Dis een mens wat ek dink nog homself vind binnen die politieke arena, soos wat baie van ons eintlik onseker is. Hoe gaan jy nou te werk wanneer ons so'n minderheid in hierdie land is, en hoe positioneer jy jouself ten opsig van ander mense, ander tale, volke en nasies? En ek dink as jy ook nie hou by die voorskrifte van wat ons in die Bybel vind nie, dan gaan ons geweldig verlore raak. En ek kry hom baie spesifiek jammer, omdat ek weet wat het is om verguis te word dier jou eie mense. Jy weet, om een ding aan te pak soos Forever Diamonds and Gold, en wat ek vloer jare gedoen het, 2004 reeds, Wealth for You, waarin ek die concept probeer verduidelik het en miskien een vergesig gehad het van hoe dinge in Suid-Afrika sou gaan. En ek dink uiteindelik, wanneer die tyd homself uitgespeel het in die volgende 5 of 10 jaar, dan sal mense miskien terugdink na 2004, toe ek begin sê het, die minerale rykdomme moet regtig in die hande van gewone mense kom. Namate ons die, en snaaks genoeg, ons het die tekens gesien, ons het COVID-19 deurgegaan, ons het die verskillende perspektiewe daarop deurgegaan, ons het gesien hoe ons ingehok word in ons eie huise, ons het gesien hoe elke verskoning gebruik word om die ekonomie te plunder, tot het klein besighede een na die ander gevou het en ons gesit het met mense wat nie meer geweet het waarheen om te gaan nie. Ek dink as ons die werklike getalle en statistiek kry van die werksverlies en besigheidsverlies wat sedert 2019-20 gebeur het, dan sou het seer sekerlik meer wees as die 30% klein besighede wat toegemaak het.
En wanneer ons dit sê, het ons in daai tyd, in die 2020, in hierdie COVID gedeelte, tydperk, het ons hierdie maatskappy begin, en dit is eintlik 'n baie brawe stap. En ek moet vir julle sê, ek sou dit nie begin het, as dit nie was vir baie duidelike inspraak van die Heilige Gees in my lewe nie. En natuurlik, omdat die Heilige Gees nie onder woorde gebring kan word nie, of laat ek het eerder stel, nie ingeperk kan word nie, is dit moeilik om vir mense te verduidelik wat jy in jou gees beleef. En daarom is dit een van die goed wat ek van jongs af, selfs so oud as 10 jaar oud, begin oefen het. Ja, ek dink nou sommer terug aan Tebus, tydelike nedersetting daar so in die Ooskaap, net buite Steinsburg. Daar is twee sulke heuwels wat Tebus en Koffiebus genoem word. En daar 4 jaar, ek dink toe ons daar weg is, was ek net so, so 4 jaar oud. En ek onthou dat ek die rugbybal, het ek boot gaan daar, aarde, ek weet nie hoe kom hy dit doen nie. Ek jammer mense, wifi help ook nie, ja, maar ek was dood hier so baby, ek het gesê, voltooi, hy was dood, sê, hy sal het nou eers achterkom, hy is maar so bykie laat, my engel. Ok, dat ek nou weer die trant, weet jy, dit is, as jy 60 is, en jy word so geïnterrupt, dan moet jy probeer onthou, maar ek was laas in Tebus, as 'n jong laatie, van so 4 jaar oud, en toe skop ek nou die rugbybal op, en nou, ek weet nie of jylle ook sondagmiddag moes gaan slaap het nie. My pa het vir ons eers 'n uur of 2 lang klassieke muziek gespeel, ons moes Mantovani luister, en Beethoven van Mozart se konserte, en dan het ons nog Rachmaninoff nou en dan geluister, en dit het my groot liefde vir klassieke muziek gegee. Maar natuurlijk is 'n klein laatie, as jy nou vir 'n uur of 2 moes sit en klassieke muziek luister op 4 jaar oud, onder dwang, dan roep daai buitenkant van die huis, en ons het so heuwel achter die huis gehad, en ek het toe my rugbybal begin skop, en toe skop ek om die groot venster van een van die slaapkamers uit. En natuurlik, my male het nie dadelik wakker geword nie, en ek het toe dadelik op my knie geval en begin bid. Ek het opgehardloop daar na die heuwel toe nogal boe, in eerste plek sê ek een bietjie bang vir pak sla, en die tweede plek het ek gedink, dat ek my geloof beoefen. En ek het vreeslik begin bid, daar op my gesig, en dan hardloop ek af van die heuwel af, en dan gekyk ek, so elke kort of die ruit reg gespring het. En dan, natuurlik, my grote leerstelling is, dat my groot geloof van 4 jaar oud, en absoluut naïewe geloof, het nie gewerk nie. En dan het ek weer na die heuwel toe gehardloop, gebid, hard gebid, alles gebid wat ek my pa en my ma en allemaal nou al in die kerk gehoor bid het, in die Dopperkerk, en ek het verskrikkelijk geglo dat het moontlik is dat God nou hierdie ruit gaan laat regspring. Dit het nie gebeur nie. En so leer ou in jou geloofslewe, soos wat jy ouer word, dat sekere gebede, alhoewel jy dit bid en jy weet God hoor, en daar staan goed soos wanneer jy dit van God bid, dan sal hy dit vir jou gee. Maar so met tyd vind jy uit dat God sekere dinge nie vir jou gee nie. Ek het al baie gebid, vooral gedurende die COVID tyd, dat mense sou insien dat het kritiek geraak het, dat het nou al verby die punt of nou return is, dat mense sal besef, ons loop tot 'n groot mate die pad wat vorige communistische bestelle geloop het, ons loop die pad ook, wat Zimbabwe geloop het, waar daar totalitaire bestel was, ook tot 'n groot mate waar Idi Amin in beheer was, en ek, as ek nou myself so bykie kon projekteer in die toekomst, en dink ek, ons sal so 10 tot 15 jaar, 20 jaar vanaf, sal ons sien wanneer China en miskien een meer communistische bestel in ons land sy beslag kry, meer van die BRICS-lande betrokke raak, dat het baie gaan verskil van dit wat die suiwer demokrasie van die Weste, Engeland en Amerika, dele van Europa voorstaan. Wanneer ek daaroor praat, dan kry ek so'n stuk hartseer in my gemoed, omdat die Weste het ons in 'n groot mate eintlik maar in die steek gelaat. Die Weste moet
byna weer gekersten word. En nou wil ek so amper saamstem met Putin en sekere leiers van die Oostbloklande, dat die Weste glad nie eintlik meer 'n voorbeeld is vir dit wat ons as Christene wil beleef nie. En dit maak ons as boere vir in my oë ten minste baie uniek. Ons het onsself losgemaak van Europa en sy gebruike. Ons het onsself probeer afsonder en ons het probeer op ons eie manier 'n kultuur skep waar ons naby aan God is, waar ons sy woord ernstig opgeneem het, waar ons die brood gebreek het met mekaar in broederskap en dat daai warm gevoel wat ons het van geborgenheid wat ons in die kerk gehad het, eintlik vir ons belangrik is. Maar ergens, dink ek, het ons die pad byster geraak. Ek dink ons het te veel op ons eie vermoëns begin staatmaak en miskien te vasgemaak aan ons braaivleis, Chevrolet en sonskyn, dat ons vergeet het wat die eerste beginsels is. En natuurlik, ek ook. En ek het myself al hoe meer begin vind in 'n wêreld waar ek eintlik in woede begin opereer teenoor die losmaak van mekaar en van God en van sy stem hoor. Want hoe oortuig ek mense? Hoe oortuig ek jou? Hoe oortuig ek die Afrikaner dat ons wat onsself as die Here se kinders tipeer mekaar so kan afbreek en sommer kan besluit of iemand werklik God se stem hoor of nie. En as ek nou van die prentjies kyk van my kritisie, dan is baie daarvan die van 'n duiwel of van 'n bose gees of iemand wat verwerplik is. Nou hoe het ons daar gekom? Hoe het ek gekom van 'n persoon wat gehoor het Pater Fontuys gaan terug na die bronne van jou pa onder 'n boom nadat ek werklik gedisillusioned was met hierdie sogenaamd kapitalistiese stelsel in 'n versekeringsmaatskappy waar dit net gaan oor geld, waar ons om 'n tafel sit en besluit hoe ons hierdie paar miljard nou vir die dag gaan aanwend en dan weet ek dat ons eintlik maar net die geld gaan sit by ons pelle. Ergens was daar 'n oordentlike fonds of effekte trust of een of ander verskansing of een of ander maatskappy of jy het saam met iemand fiets gery of saam met hom gehardloop of golf gespeel en daarom beveel jy aan dat daar in sekere fondse 1 of 2 of 3 miljard geplaas word. Ek onthou nog Satco, Southern Life Unit Trust, en hoe dit ondersteun is of General Accident, die korttermynversekeraar, want ons het gister 'n bietjie golf gespeel. En binne daai hele bestel het ek heeltemal verlore geraak, want ek het besef ons praat nie die waarheid nie, en waarheid het vir my al hoe meer belangrik geraak. Want sou ons nie die waarheid betrag nie, wat het ons? Al sou ons die tale van mense en engele spreek en ons het nie daai liefde vir God en ons naaste nie, het ons mos nou 'n klomp geraas geword, soos wat ons op die vyandgroepe beleef. En dan vind ons dat mense die waarheid verbuig soos dit hulle pas. Hoekom is dit so dat ek moet in hierdie stadium weghardloop van 'n klomp likurateurs wat net hulle hande daarop wil plaas en soos al die ander boedels alles maar net vernietig sodat ons, ek en jy, wat in groepe onsself skaar en sê ons wil iets groots aanpak, hoekom moet ek weghardloop van so bestel beskerm deur 'n korrupte regstelsel, hofstelsel en selfs ons polisie wat nie meer reg en geregtigheid kan handhaaf nie. En soos ek al baie keer gesê het, daar's 'n paar oor, maar hulle kry so swaar omdat ons eintlik onderhewig is aan wetgewing wat diskriminerend is, wat nie minderhede beskerm nie, wat nie kyk na ons belang nie. En waar geld so groot mate 'n rol begin speel dat korrupsie aan die orde van die dag is. Waarom moet jy jouself daarteen beskerm? En dan uiteindelik, hoekom moet jy jouself teen jou eie mense beskerm? Mense dink, as ons wat minderhede in hierdie land is, besef onder hoeveel druk ons van die populistiese stem is, hoe gevaarlik dit eintlik is dat ons nie kan saamstaan nie. Maar ons kry dit nie reg nie, want om een of ander rede is afguns en nait en tweedrag so deel van ons DNA, dat ons dit nie reg kry om ons knie te buig voor God die Allerhoogste, hy wat was en is en sal wees nie. Dit is so moeilik vir ons. Nou ja, vanavond sit ek hier by julle en ek praat met julle. Hulle wekroep in my hart
dat daar toch eenheid sal kom. En alles die eenheid net onder een klein groepie mense, waar Jesus Christus die centrum, die kern, die fokuspunt sal wees, en dat ons ons naaste sal lief hê, soos onsself. As ons dit dan nie in Jerusalem kan toepas nie, daar waar ons nabij is, ons dieselfde taal praat, dieselfde gewoontes beoefen, boeke vat na ete, nog hande vat om 'n tafel en bid dat die Here ons kos en ons lewe en ons familie en ons oupa en ons ouma en ons naaste sal bewaar, dat hy ons land sal bewaar van oorloë, gerigte van oorloë. Ons sien al meer dinge gebeur. As ek net so werklik met geestes oë kyk van 2020, toe ons in huise toegesluit is, hoe mense al meer desperaat geraak het, meer aan drank en dwelms en pille en vergrype begin oorgee het. En regtig, mense sou dink dat die Afrikaner, wanneer hy 'n kierie soek, wanneer hy hulpmiddel soek, eintlik om sy toevlug na God sal neem. Ons het soveel voorbeelde van die Ou en Nuwe Testament, waar God sy kinders by mekaar gemaak het en vir hulle gesorg het met manna en kwartels, met 'n wolkolom en 'n vuurkolom, voor hulle uitgetrek het. So waarom sal ons nie nou ons vertrou in so mate in God stel en weet dat ons nie hoef te vrees nie? Kyk, ek is met jou al die dae van jou lewe. Ek sal jou behoed van voor en van agter. Ek sal jou paaie gelyk maak. Ek sal jou skure vol maak. Ek sal jou teen die plunder van die springkaan en die roofvoël, en sal ek jou bewaar. Ons het soveel voorbeelde. God het vir ons regtig deur 'n woestynpad gevat as Afrikaners gedurende die arm blanke vraagstuk, toe ons vrouens en kinders in konsentrasiekampe was. En ja, selfs toe ons in beheer gekom het in 1948 en 52 en die staatsdiens oorgeneem het en groot dinge begin nog verder terug na die groot rebellie 1918 en so, Sandam begin het, Iskor begin het, 'n klomp goed gedoen het, Eskom, wat beskou was as die model van kragvoorsiening in die wêreld. SRL, ek onthou nog hoe lekker het vir my was die eerste keer. Die ligwaardinne het nog soos ligwaardinne gelyk. 5'8". Dis basies hoe hulle gelyk het, met die mooiste bene en die mooiste praat. Ons het regtig 'n pragtige land gehad. En wat maak ons nou? Jy weet, ek dink aan die filosofie wat ons het rondom volksstate. Ek praat nou van die Vryheidsfront, wat dit vir ons as volk kon aanbied. En die leens, die nonsens, die droom, die kastele wat vir ons opgedis word. En wanneer iemand soos ons begin, of om Adrian, om 'n klein groepie mense by mekaar te maak, wat wil veilig voel, wat nie ander mense wil bedreig of inbraak maak op hulle verblyf of reëls of kultuur of enigiets nie, dan is dit juis ons boere. Dit is dan juis ons boere wat dit afbreek. Daar is geen respek vir die werk wat ons gedoen het van 2019 saam met hom Adrian nie, niks nie. En uiteindelik wat gebeur is, mense spat uit mekaar uit. Ek kyk hoe die mense op in die reek kan vrees, moet basies toekyk hoe hulle onbeskermd hulle toekoms moet ingaan. Dat is van die mense al dood. Hom Okkie is oorlede daar. Hy het hulle paar dae in sy huisie doodgelê voordat mense op die reek agtergekom het. Hy is oorlede. Hoe leef ons? Waar is ons omgee met ons eie mense? En as ek nou by hom Adrian aankom, jy sien dat hy halfmoedeloos praat oor sy droom, om 8000 erwe daar te hê, om mense so te kry, want wat? Dawie Venter het die geld verdoesel, het die geld gebruik, en is amper 'n herhalende tema. Elke keer, wanneer mense opstaan om hulle eie mense te beskerm, omdat dit te erg is, ons kan nie na 62 miljoen ander burgers kyk, of 58 miljoen is hier, min of meer 3 miljoen of 3,5, 4 miljoen van ons blankes daarvan aftrek nie. Waarom is dit so? Dat almal wat iets probeer, dadelik is 'n liberalis, of terug op die brug,
of een of ander as 'n askeet, amper soos die Quakers in Amerika beleef word. Dan moet 'n tyd kom dat ons vir mekaar sê dat ons in oorlewing is. Ons is nou werklik ter wille van oorlewing soos ons van was het Jacques Cousteau se programme toe die TV net begin het wat ons gekyk het. Ter wille van oorlewing moet ons die hande vat met mekaar. Wat doen ek? Wat is ons idee om dan saam met 'n oud president Zuma of 'n MK te werk? Is dit so dat ons in alle opsigte saamstem? Is ons waardesisteem op alle plekke 'n match soos wat ek duidelik sien by die Evie de Klerk stichting wanneer hy vergelykende studie doen van verskillende partye? En dan vind hy, kom ons kyk na abortie, nee, hierdie ene, die DA staan vir abortie en hierdie ene nie. En sal ons so 'n matrix kan trek rondom dit wat ek byvoorbeeld voel en wat president Zuma voel? Nee, ons kan nie. It's give and take, it's a kwestie, wanneer ons praat byvoorbeeld oor onteiening sonder vergoeding, typiese voorbeeld. Wanneer ons praat oor grond, logischerwys sal ons nie daar saamstem nie. Hoekom nie? Ek moet ons veg vir my eie. En wanneer jy vir my gaan sê, dat daar basiese beleid gaan wees, om grond te vat by mense wat hard gewerk het, daarvoor plaaseienaars, wat deur geslagte kom, natuurlik gaan ek nie met die konsep saamstem nie. So jy moet ons verstaan, dat daar nie 'n uitverkoop kwestie is nie, daar is 'n onderhandelingskwestie, daar is 'n kwestie, waar ek gaan sit en sê, maar president, op hierdie punt gaan ons mekaar nie vind nie. Ons gaan moet give and take. En daarom het ons begin praat oor goed soos 99 jaar huurpag. Want om te gaan stoei met die ANC, wat totaal helbent is, om dit deur te voer, net soos wat hy die nationale gesondheidsversekeringsissue deurvoer in die parlement en hulle groot punte wil skoor, alhoewel die basis, die fundament van die wetgewing is nie reg nie. Kan ons mos nie onteiening sonder vergoeding dood eenvoudig deurvoer. Dit plaas ons in 'n dilemma wat banke aanbetref, wat lenings aanbetref, wat landbank aanbetref, wat vererwing aanbetref, wat privaat besit betref, wat kapitalisme betref. Hoe kan jy in elk geval hierdie goed bedryf en jouself dan 'n demokrasie wil noem met 'n handves vir menseregte? Ons het 'n gruwelike verbuiging van wat demokrasie eintlik moet wees. En natuurlik het ons nie al die antwoorde nie. En ek wil nie eers praat oor 'n baie gesofistikeerde gesprek rondom die kwessies wat eintlik die volgende 10 en 15 en 30 jaar voor ons gaan lê nie. Ons sit met geen geld nie. Ons sit met 'n bankrot fiskus. Ons sit met 'n president van 'n land wat homself verryk het ten koste van almal. En nie net homself nie, maar 'n kabinet wat basies hulle pad oop gevreet het hier in Suid-Afrika en dat die res van die mense, soos in Vredefort vanmiddag, hardloop na 'n kar en na 'n bus toe, om net ietsie te probeer kry, maak nie saak hoe min nie, net 'n pakkie chips, net 'n t-shirt, net 'n drukkie, net 'n hallo. Dis hoe kontakarmoede Suid-Afrika bestorm op die oomblik. Dit is basies die taal van mense se harte. Ek is alleen, ek vrees, ek weet nie waar ek op pad is nie, sê tog vir my wat ek kan doen. En dit is die wekroep wat ek uit COVID-19 gehoor het, en dit is dan ook wat God met my begin deel het. Nou, wanneer jy dit enigszins sê, is daar 'n klomp vrae wat onmiddellik in mense se gemoed bestaan. Louis, jy wat dan so lelik praat met tye. Louis, jy wat in 'n makkoland, in hy dorre, harde wêreld, jouself moet handhaaf. Jy wil vir 'n gesofistikeerde volk, vir mense wat in Moraletta Park en Waterkloof en Pretoria Oos bly, wat gesofistikeerde mense is, wil jy kom vertel dat jy God se stem gehoor het. Ja, ek wil dit vir jou vertel. Ek wil vir jou vertel, ek verstaan dit nie altyd nie. Ek verstaan beslis nie dat God in my onderbewuste begin praat en dat dit al hoe meer dringend word en uiteindelik dat ek die prentjie en die plan wat hy vir my het en vir die rol wat ek moet vervul baie duidelik laat kristalliseer in my gemoed nie.
Ek moet vir jou op 'n hele pad vat van klein wees, op 10 jaar oud, die eerste keer 'n lig in my kamer sien en sê, en aan my pa toe hardloop en sê, wat is hier besig om te gebeur? Ek moet jou vat op 'n pad van, as dopper, vrede maak met 'n charismatiese type bestel, waar jou maaikies hande klap en hulle self laat groot doop en in tale begin praat. Ek moet jou vat op 'n pad waar die Here my homself sien, dat 'n vrou 'n klip op haar bors het en na vrou, ek sien 'n klip op jou bors, jy moet 'n mammogram gaan doen die volgende dag, en dat sy terugkom, my bel, en in trane is, en sê, daar is ernstige kanker op haar bors. Ek moet jou op so pad vat, of op 'n pad waar ek in selgroepe, een na die ander selgroepe by mekaar gebring het, en Ralph Nybers' pad geloop, en Walk Through the Bible, en Bruce Wilkinson, en Portrait of a Marriage, en 'n klomp goed deurgegaan het, myself afgesonder het, ook met tye foute gemaak, die stem van die Here miskien nie gehoor het nie, en dan uiteindelik oefen jy op 'n pad, dit is soos 'n atleet wat homself oefen, om te verstaan, en net so werk die stem van God. Bob Mumford praat hiervan, waar die skepe in lyn moet kom, die objektiewe standaard van die woord, om veilig die hawe te kan binnegaan, die inspraak van die Heilige Gees, sy inspraak, en dan ook dit wat gedeponeer is in jou eie gees, want Godse gees is met jou gees in kontak, en daarom, soos wat jy hom soek, en soos wat jy heiligmaking nastreef, sal hy homself aan jou openbaar, en het ek foute gemaak, en hy, natuurlik, 1 miljoen foute, want ek is vlees en bloed, en ek het ook die pyn beleef van verwerping, en dit is 'n groot ding in ons lewe, alhoewel ons dit nie altyd wil herken nie, dit is seker die seerste ding, om nog die ergste daarvan te beleef, is egskeiding, en dan die verwerping van alles wat jy gedoen het, en opgebouw het in daai stadium, vooral materieel, en hoe jou gesin by mekaar wil hou, ten alle koste, en hoe het net verder en verder wegdryf, en dan uiteindelik my weersin materie, my weersin daan, om te fokus op die tydelike, op die materiële, en dit by mekaar te maak, en dit dan te verwoes, en uiteindelik weer terug te kom by balans, en te kom sê, wel, soek eers die koninkryk van God, en al die ander dinge sal bygevoeg word, maar jy het net jou volgorde verkeerd gehad, jy het soos in Korintiërs 11, jy sou, al sou jy dan al die skatte op aarde by mekaar maak, maar jy dan jou gesin verloor, en jou kinders, dan sou alle materie, karre en huise, en al die goed wat ons so graag wil by mekaar maak, eintlik vir ons niks beteken nie. En dan kom jy miskien op 60 jaar oud, en begin jy miskien ten dele sien. Miskien net 'n bietjie. Dis asof God, soos met Moses, net sy sluier so bietjie lig, en net vir jou so iets van homself probeer verduidelik. En is juist in hierdie soeke, na jouself, maar ook jou stand in Christus, waar hy sy gesig vir jou meer begin wys. En miskien, as waarskie, daar's tye, ja, die sein gaan aan en af, ek weet nie hoekom nie, daar's tye, in my lewe wat ek 90 so intens met God gebid. Ek het, dit is, die een wat die beste is, my liefie, maar dit maak my bietjie vies hoor, want, elke keer wanneer ek met hierdie wifi verskaffers gaan beklei aan die einde van die maand, wat vir my duidelik is, hulle my data aan iemand anders verkoop. Dit is die bedrog van ons samelewing, jy weet, jy kan verskriklik baie betaal vir wifi, maar jy weet vir die feit, na die einde van die maand steel hulle jou data en hulle gee dit vir iemand anders, maar jy kan dit moes nie gaan monitor nie, so ek wil graag vra dat hulle môre gaan hierdie toets doen, hoe hoog en hoe vinnig is ons wifi regtig. Ekskuus my, dit is seker goed wat julle ook beleef, want daar is soveel skelms op hierdie aarde. Jy kan maar jou gai afbetaal vir 'n diens, maar jy kry nie daai diens nie. Jammer dat ek nou so weer van die point of point is. Ek wil terugkom na hierdie ding dat mense bevraagteken. Het ek dan nou gehoor dat ek in Kanada toe moet gaan? Het ek dan nou gehoor? En eintlik is dit nie so 'n onlogiese ding nie. As ons in die hande van die ANC sou bly, as ons in die hande van Ramaphosa, Motsepe en Jeff Radebe en Motlanthe gaan bly, wat aan die hoofde van hierdie ANC, die verrotte ANC nou bly, gaan ons een pad loop, en dit is die pad van 'n verskriklike wêreldorde wat hierdie mense gekoop het,
en gaan ons baie, baie swaar kry. En ek wens baie keer, ek kan met genoeg emosie, met genoeg oorreding, met genoeg woorde, woorde van wysheid en kennis en insig met julle praat, en dat het so duidelik sal wees, dat ek werklik, mense, ja, is toch vreemd, mense, ek sit nou in die donker hier, so nou, Desi kan maar liggie hier op my kom gooi, maar kyk net toch na die krag, ons kom nou, ons beleef een paar goeders wat nou baie vreemd is, die verkiesing is nou amper op ons, en nou gaan die krag af. En daar is ook nie swaar, jo, generaal, ja, ek dink, by wie kyk jy daar? Hy is natuurlijk nou doof en dood. Sorry mense, maar ek neem nou aan, wat nou vir my vreemd is, dat as die krag af is, dan gaan die wifi ook nie werk. So. Dit is toch interessant, en ek wil het net sê, dat wanneer ek werkelijk voel, dat die inspiratie van die Heilige Gees oor my kom, jy moet weet, ek was nou eindelijk... Ja, hy doen net niks nie, ja. Ok. Alright, toe sit nou baie meer verklaarbaar, en dit is dat ons krag af is. Ok. Ja, maar dis nou toch snaak, my bokkie, as het so is, dan boor die wifi nie te werk nie, en toch het hy aangegaan. So, nou is ek nog meer verbaard. Ok, ek gaan probeer terugkom. Ek gaan probeer terugkom by dit waarmee ek werkelijk besig is, en ek glo dat die Here toch vir my helderheid van verstand sal gee en ook in my gemoed ophelder dat ek kan sê wat ek wil sê, want wat ek wil sê is toch so belangrik. Toe God vir my die plan gegee het in 2004 om te begin diamante myn en later bietjie goud en so elemente van alles. Toe ek so duidelik gehoor het op straat, en dit behoort, net dit, behoort al vir die gemiddelde mens te sê, probeer jy sonder 'n kar en 'n foon, en 'n cent in jou sak, en net te stel klere, met 'n familie wat jou verwerp het, en jou vriende ook, want jy is nou, jy stink nou, en jy het oor jouself gebring, probeer opstaan. Ek dink van julle kan met my saamstem, dat as jy ver geval het, en as jy so ver geval het soos ek, dan vat het 'n bonatuurlike ingrype van God in jou lewe, wat vir jou rug en vir jou in jou gemoed sê, en ek onthou dit so goed, hier om en by my dogterse verjaardag in 2004, waar ek daai stem gehoor het, helder my gemoed 2 uur in die oggend, en het het gereen, dit was 'n koue Augustus, en ek het bitterlik gehuil, omdat ek geweet het, dat ek het alles verloor, my vrou, my kinders, my waardigheid, en dat ten spyte daarvan, Godse Gees toch so getrou is, dat hy kom bemoeienis maak met my en vir my sê, en nogal in Latijn, gaan na die bronne van jou pa, gaan na waar jy gelukkig was, en dat hy my so stelselmatig oor 'n paar maande, nie eers lang nie, van Augustus 2004, tot op die 6de December, gelei het, toe ek my eerste, noem het dan maar belegger, in daai stadium gekry het, die eerste van 1134 beleggers, wat so 156 miljoen vir my gegee het, in 'n kwestie van 18 maande. Nou ek wil net die hele moet daarby stilstaan, en net nie na my kyk nie, sit jou self in 'n posiesie, jy is 'n boemelaar, jou familie is nie meer daar nie, jy sien nie jou kinders nie, en God kom, deur sy gees, en hy sê vir jou pa Driefontein, gaan terug, na die bronne van jou pa toe, en hy vat my Port Nala toe, en ek haik, en allemaal ken die story, dat ek daarna af Kaapstad toe is, en daarna begin, seminare hou het, en binnen een kwestie van, 8 maande, 40 miljoen, in my spaarrekening gehad het, nou, ek weet julle kan daarna luister, en, miskien sê jy vir jouself, ach wat, ons het al so baie gehoor, maar ek wil hier alweer stilstaan. Want dit is hoe God stilstaan by mense, wat wag om by hom te hoor.
En as dit nou een stuk groot begeerte by my is, is dat ons as groepie van 18,000, maar eintlik 7,000 mense hier, op hierdie groep wat aktief deelneem. En ek verwerp glad nie die res nie. Ek sien dikwels mense sê, maar ek is van Sasa, en daarom dink jy nie aan my nie, want ek het nie baie geld nie. Hoe genaamd nie, maar ek weet dat ons beker moet oorloop om vir jou te sorg. Ek weet dat jy nie vanuit jou niks kan gee nie, ek verstaan dit. Ek as boemelaar kon baie min vir ander mense beteken. En dit is noodsaaklik dat God jou tentpenne wyd laat span, so dat jy ander mense kan sien. En alhoewel mense dit nou nie wil verstaan nie, en hulle sê maar, jy deel ons geld uit, Louis, dis ons geld wat jy uitdeel. Sal jy eers Godse beginsels verstaan, wanneer jy verstaan dat wanneer jou beker oorloop, dan kan jy vir iemand anders sorg. Anders is jy net jy, en jy is ingestel op jouself, soos 'n boemelaar wat net na sy klere en sy oorlewing vir daai dag, jou lewe raak weier, naarmate jy Godse seën begin ervaar. Dis dood eenvoudig so, en daarom is dit noodsaaklik dat elkeen hier die begrip van Godse seën sal verstaan en ook kan kwantificeer en nie bang sal wees dat God jou seën nie. Want dit is nogal 'n ding, die vrees vir seën. Jy sal dit nie glo nie, maar daar kan dalk vanuit jou background, breed and education, van jou agtergrond, kan daar 'n geloof wees dat jy eintlik nie verdien om geld te hê nie. Dis iets wat ek nogal sien. Wanneer ek praat oor diamante, goud en silwer, dan is daar 'n klomp mense wat beelde van onwettigheid in hulle kop reeds ingeprent het. En daarom hierdie verskriklike storie, dat mense selfs diamante kan sien by 'n myn, goed wat ek nou hierdie week kry, en dan evalueer en verkoop of nie verkoop nie, maar dan sê, jy kry dit by Google. Jy kry dit by Google. Hoe beklei jy met iemand wat die basiese waarheid voor hom nie kan insien nie? En so is dit ook, wanneer God met sy engele aan mense verskyn het, het hulle in vrees en bewing verval, want dit was iets wat hulle nie geken het nie. Dis iets wat hulle nie kon verduidelik nie. Dit het nie binnen hulle verwysingsraamwerk bestaan nie. En daarom 'n klomp diamante en goud en silwer in jou hande. Ek het hoeveel keer 1 miljoen rand voor julle probeer neersit in kontant. Ek het 'n klomp diamante daar, daai diamante wat Hein nou gevat het, gesteel het saam met Jacques. Miskien saam met die polisie, ek weet nog nie. Met tyd om te kom, sal die Here dit openbaar. Sal dinge ook gebeur en sal die ware feite na vore kom, wat ons nie nou weet nie. Nou ken ons ten dele, eendag sal ons ten volle ken, die wat ons ken. Maar ek het 'n idee wat besig is om te gebeur. Want God openbaar dit in 'n groot mate, aan my in die slaap. So ek het 'n idee, maar ken nie alles nie. Dis nie asof God ewe skielik 'n faks uit die hemel uitstuur met bliksemstrale en vir jou sê, so moet jy dink nie. Dis 'n geoefen. Dis 'n atleet wat hardloop op die baan. En ons kan nie op 'n hardloop nie, want as ons op 'n hardloop, as hy gaan stil staan, as jy momentum verloor, jy sou dit in jou eie besigheid lewe, familielewe, in jou eie liefde vir jou vrou en kinders gesien het, die oomblik as jy jouself afsluit, die oomblik as jy jouself afsonder en nie praat nie en kommunikasie nie gebeur nie, wat hierdie type ding met tussen my en jou nie gebeur nie, dan is daar 'n klomp misverstande wat plaasvind, en daarom, ja nee, Louis Google, Louis lieg, en ek het al begin voel, wat kan ek nog vir julle gooi, in hoe mate kan ek myself nog ontbloot, in hoe mate kan ek vir vyande nog stokke gee om uit te slaan, so dat die gelowiges net kan geloof kry. Partykeer voel ek dat my binneste bewe, want ek besef die belang daarvan, dat mense moet sien, moet die prentjies sien. Wanneer ek sien dat julle inkoop soos patete, sorry dat ek het sê, inkoop soos die mees ongelowige mens op aarde, dan wonder ek, hoe was dit dan moontlik dat dieselfde mense 40 miljoen rand 'n dag kon inkoop? Hoe is dit dan moontlik? Ons het nie begin met 40 miljoen nie, ons het begin met die eerste tree in geloof en gesê, Here, ons gaan vir u vertrou
dat u vir ons gaan help dat die minerale regte in hande van Louis en generaal Isaac Kendezi en Mornay en pastoor Ameka in julle hande sal wees, en Charles Du Plessis en Sanet Engelke en Corneille Vermaak en Richard Hyman. Gewone mense soos ek en jy, maar gewone mense kan ongewoon wees. Wanneer God se gees jou wederbaar, en ek praat nie nou net van bekering nie, ek praat van iets spesifiek, waar jou gryp, waar hy jou niet maak, waar jou vlees kwyn, en jou gees begin groei vanuit jou binneste, jou wil, jou denke en jou emosie. Plek maak vir God se gees, dat hy werklik kan met jou koinonia begin hê, wat hy gemeenskap met jou kan begin hê, wanneer die woorde van jou mond en die oordenkinge van jou hart God behelpe, behaaglik raak. Daardie moment dat jy weet, dat jy Eureka kan skree, nou sien ek. Dis waarvoor ek bid. Natuurlik kan ek verneder word deur 'n stelsel. Natuurlik kan my bene gebreek word voordat ek in Kanaan kom. Natuurlik kan daar murmurering onder die volk plaasvind. Miskien kan die ouens, die verspieders kom rapporteer dat die reuse is so groot en hulle dink ons is springkane in hulle oë. En dan kan ons nog 40 jaar in hierdie land, in hierdie woestyn rond hardloop en weer vir die Harry Oppenheimers, en weer vir die Cyril Ramaphosas, en die Motsepes, en die Jeff Radebes, en wie ook al hierdie rykdom gun, behalwe vir ons wat het so nodig het, en ek het al baie keer gewonder, Here, hoekom is dit, dat u hierdie las op my kom sit, ek kon nou al lekker afgetree het, ek is nou 60, ek het nog grammatiek ook, hoekom gee u vir my hierdie taak, hoekom laat u toe dat Desi sy goeikies en haar, dit wat vir haar kostbaar is, haar trousseau, haar goeikies, hoekom het dit deur aaklige liquidateurs gesteel word, terwyl dit nie eens goed is wat aan hulle behoort, of aan my behoort, of aan enige iemand nie, hoekom is dit so, dat u hierdie goed toelaat, wat moet ek dan nog leer, gestraan, terwyl ek so in die tafel rondgaan en die om en by 20, 22, 24 mense vra, wat het hierdie campaign, wat het hierdie veldtog die afgelope 2 weke vir julle beteken op die bus en tussen mense en mense wat arm is en mense wat ons bestorm om 'n klein kospakkie te hê, wat het dit vir julle beteken? En terwyl hulle praat, breek my hart van binne af. Breek, dit voel of my pankreas en my lewer ontplof, of my hart nie plek het nie. Asof daar doodewurig in die ruimte is nie, asof ek suffocate. En terwyl hulle praat, besef ek dat God verander ons. Ons dink ons verander 'n wêreld, ons dink ons is besig om te predik en te praat, en ons is besig om pakkies uit te deel en t-shirts, maar God is besig om intern die grootste werk te doen van alle tye. Hy verander my. It's in giving that you receive. Nie hy wat sy lewe wil red, sal die koninkryk van die lewe beerf, want nie hy wat sy lewe aflê vir die skaap, hy wat daai een skaap gaan soek, in die 99 los by die 4. Dis hy wat die koninkryk van God. So bestorm ons die koninkryk van God. En daarom kon ek uiteindelik sê vir die mense daar om my tafel en hulle so gemotiveerd en jyne ons gaan 70 of 90.000 stemme of wat ek al kry wat noodsaaklik is in Gauteng of in die Vrystaat. Ek weet nie eers hoeveel nie. Dit wys vir jou hoe belangrik dit vir my is. Ek weet nie eers hoeveel stemme ons nodig het nie. Normaalweg, wanneer mens doelwitstelling doen, dan sou sulke goed belangrik wees, maar dis asof dit nie is nie. Dis vir my belangriker wat ons kan beleef deurdat ons diensknegte word, deurdat ons voor ander mense gaan kniel en die nood van ander mense beleef. Wanneer ons sien hoe swaar mense kry,
dat ons daardeur gemotiveer kan word om die koninkryk van God te bestorm. Met reikhalsende verlange die verlossing van hierdie wêreld sal bid. Mag u koninkryk kom. Mag u wil geskied. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Dis binne dit. Dis daar binne. Die antwoord lê daar. Die antwoord lê nie in die pakkies nie. Ons aanbid die God van die pakkies. Ons aanbid die bron, die oorsprong, die aar. Die beginpunt van jou denke is geloof. Ons aanbid die God wat gepraat het van die pakkies, sy pakkie wat hy vir jou bewaar het. Dit wat in die gedagtes van die mens nie eens opgekom het nie. Dit wat ons nie eens kan bid of dink of vra nie. Dit wat in tale spraak, dit wat in onuitspreeklike versigtinge aan God bekend gemaak moet word. Dit dat hy reeds vir ons bewaar. Die pakkie man is net 'n boodskapper. Ek is net 'n messenger van my God wat die strate van goud en parels bewoon. En wat vir jou sê, moenie vrees nie. Kyk, ek is met jou al die dae van jou lewe. Al kom 1000 aan jou linker en 10000 aan jou regterhand. Ek sal jou nie. Ek sal nie die dobbe lamp bid. Ek sal nie die boer. Ek sal nie die plaasboer. Wat bid vir sy gesin. Wat bid vir sy oes. Wat bid oor die landbank lening. Wat bid op sy trekker, sy Landini of sy John Deere, of sy Keis trekker. Ek sal hom nie in die steek laat nie. Ek hoor sy stem. Ek spring oor 1000 mense. God spring oor 1000 mense om jou stem te hoor. Jy sien, uiteindelik is God nie afhanklik dat die plan, dat die veldtog, dat die pakkie verkope, dat die wallets perfectie bereik nie. Uiteindelik berei ons voor vir pad van afhanklikheid teenoor hom. Wanneer 'n geweer teen jou kop gedruk word, soos het 'n paar keer in my geval word, was of geskiet word, of stikkend geslaan word, dat jy nog kan lag, dat jy nog daaruit kan kom, en dat jy sê, nogtans, ek en my huis sal die Here dien. Al is dit gebrekkig, al verdraai die koerante jou stem, al sny hulle jou video's in skerwe en fokus op 'n sekere gedeelte, of al vang hulle my kwaad vir vyande, al vang hulle my in woede van balans, so dat nie in Godse perfecte wil vir hy oomblik leef nie, dan sien hy nog 'n Picasso. Hy sien nog die ongelooflike tapisserie wanneer hy omdraai van rit op die lande, op die koringlande, wat ons as kinders teen ons ouma se muur gesien het. Dan sien hy die mooi, dan sien hy in jou geregtigheid, want hy kyk na jou deur Christus en hy sê, dit is volbring, tetelestai. Hy kyk deur die oë van die gerubs op 'n versoendeksel en hy sien nie die 10 gebooie nie, hy sien nie die oordeel van die Afrikaner teenoor sy broer nie. Hy sê nie, jy mag nie dit en jy mag nie dat, jy mag nie raak nie, jy mag nie aanroer nie. Hy sien my deur die versoendeksel in die allerheiligste en vir jou, waar Jesus die lam, die enigste regverdige lam, sy bloed kom stort, het vir my en jou, en het gevee
oor die voorposte. En dat ek en jy kan ingaan in die heilige der heilige en deurdruk daar waar die priesters alleen mag kom en met hom maaltyd hou. En die versoen, die brode, saam met hom kan eet en saam met hom die staf van Aaron wat as getuie teen ons is dat ons vleeslik is en dat ons op die fisieke staat maak, op die manne in die kwartels, dat sy seën op ons kan kom reën, soos wat het op my gereën het, in die 18 maande, in Well for You, en soos wat het gereën het, vanaf die 9de maart 2020, toe God sy seën op ons kom uitstort het, en mense kon red, uit geweldige moeilike omstandighede, totdat ons 40 miljoen een dag kon koop en verkoop. En nou, plunder, nou het die springkaal gekom, omdat ons mekaar sy reu nie beskerm. Jy weet, wanneer een mens mooi gaan kyk na die versoeking van Jesus, toe in die woestijn was, was al oomblikke wat die bose gedink het uit oorwin, uitgesien hoe Jesus half hallusineer van baie dae sonder water. En nou moet jy vir een oomblik onthou, en vir al die dopper sukkel partykie hiermee, God het volledig mens geword. Volledig. Dit is onmoontlik gewees dat hy ons kon red en sy volledig mens was. Hy was 'n mens soos ek en jy. Mens soos ek en jy. En hy moes in die woestijn, moes hy die versoeking weerstaan, soos ek en jy vandag. Hy moes nog steeds sê, Vader, ek kan nie, laat hierdie beker by my verbygaan. En ek kan nie eers identificeer nie, want ek het nie 'n hele wêreld vir wie ek moet sterf of my lewe aflê nie. Maar hy sê, diensknegt gaan nie hoor wees as sy meester nie. As dit nou die ultimate voorbeeld was wat Jesus, die Seun van God, vir ons kom stel het, moet ons ons lewe aflê vir die skape. Ons kan nie anders nie. En daarom, alles ek so wind gehad en dominant en wil voorskryf en kwaad raak en dink, maar jy is onnoosel en jy sien nie, dan bring God my uiteindelik by 'n plek waar Jesus was in die woestyn. En sê, Vader, nie my wil nie, maar laat u wil geskied. Laat my voorkeure, my gerief, dat dit die laaste ding is. En al kos dit dan vir my die pyn van verraad van 'n Judas, soos hy hom gemaak het. Onthou, jy moet nou altyd onthou, Judas het Jesus verraai teenoor die Romeinse regering. Ek wil julle met hierdie insig kry vir 'n oomblik. Die mense het geskree, kruisig hom, kruisig hom. Judas het die goedkeuring van die owerhede gehad, toe hy Jesus 'n kus gegee het op sy wang. Die polisie en die weermag, die wette van die dag, die Pontius Pilatus, die Suid-Afrikaanse regering, die Ramaphosa, Judas het die goedkeuring gehad van die wet en die profete. Op die oomblik is mense besig om my te kruisig en die mense wat saam met my is, mense wat net naby aan my raak of in my skaduwee val of net 'n gesprek met my het. Hulle is besig om hulle te kruisig en hulle kry hulle regverdiging by die Fariseërs en die Sadduseërs. Hulle kry hulle regverdiging by die skrifgeleerdes van ons dag. Daar slim ouens op die vyandgroepe. Maar as jy werklik gaan ontleed wat God vir ons wil doen hierso, naamlik, dat hy ons in moeilike tye wil dra, omdat hy weet, ons geld, ons rand, word al hoe minder werd. Hy trek nou al by 19 tot 1 of 18.5 tot 1. En mense wat regtig die geskiedenis ken, net van 1980 af geleef het, sou geweet het, ons rand was 'n pond.
Pond was so bietjie sterker in 1980 toe ek die eerste keer Europa toe is. Kom ons sê maar 2 tot 1. Die pond, dit was R2 vir 'n pond in 1980, aan die einde van 1980 Desember. Ek sien nog hoe sit ek en werk het uit terwyl ek Golgotha sien uit my hotelkamer. Hoe werk ek uit? Hoeveel die verskillende eenhede is van die plekke waarheen ek moet gaan. En ek onthou dat die pond, want dit, ek was Engeland, Frankryk, Italië, Switserland, Duitsland, allemaal oor, en ek onthou hoe ek het uitgewerk het, en my shekels op die bed uitgetel het, op een ouderdom van 16. Ek onthou dit, dis asof ek nou daar is, en ek kyk so op Golgotha, ek was bevoorreg, dat Golgotha was by my hotelvenster, en ek letterlik uit die hotel uit kon inloop, en op die Via Dolorosa, op die pad van Godse smart, Jesus' smart. Verskillende stasies waar hy geval het, ook waar hy vir Simon Petrus gekry het wat hom gehelp het. Ek praat nou wyd met julle, ek probeer, ek dink tuisbring wat in my gees is. Uiteindelik sal mense sien dat God tog vir my iets laat sien het, alles het in dele, en al kom het in 'n wessel wat so gebroken is. Ek, jy weet, soos die ou predikante van ouds gesê het, Here, verberg my toch achter die kruis. Dis wraggies nodig met my, jy persoonlikheid soos myne, het baie genade nodig, het baie vergifnis en begrip nodig. Ek is baie bewus al van, jylle dink nie, ek irriteer myself soms nie. Jy weet, baie keer reageer ek so erg teenoor Desi, dan dink ek, dis mos nou nie nodig nie. Dan irriteer ek myself, dat ek nie in totale liefde teenoor so ontsettend prachtige, lieflike, ongelooflike, mooi, suiwer vrou kan reageer nie. Dis so. Dan moet jy jouself ook maar vergewe. Ek wil hierdie gesprek met julle afsluit en ek wil kom by die toepassing vir my. Die toepassing vir my is baie meer ernstig as wat op die oog af wil voorkom. Julle sal onthou dat ek gesien het in my geestesoog en in my drome, dat ons in 'n geweldige konflik gaan beland en ons gaan tussen die konflik tussen stamme, tussen tribes in ons land, gaan ons instap. En ons gaan instap selfs in groot stede, Pretoria, Johannesburg, KwaZulu-Natal, verskeie plekke wat ek in daai stadium in my geestesoog gesien het. Ek het veral Pretoria gesien en dit was vir my verbasend, dat daar soveel konflik en soveel bloed kon vloei in Pretoria. Nou ek weet nie wanneer dit is nie. Ek is nie siener van Rensburg nie. Ek het nie boeke geskryf waar hierdie goed vir my stap vir stap duidelik gemaak is nie. Ek is besig, ek hardloop van bakboord na stuurboord. Ek is hier, ek lê partykeer in die bed omdat ek in die nagte wakker is in die oggend en ek probeer hierdie goed verwerk. En dan sien ek goed, dan sien ek tekens van konflikte. En ek onthou dat ek vir Julius Malema gesê het dat ons moet vrede maak, Julius. En dit was in 2006 in Salute by Nelson Mandela Square en dat ek vir hom 'n whisky gekoop het, die duurste. En dat hy in die nag vir my gesê het, hy gaan my doodmaak, al hou hy van my, ons sal moet deel. En hoe hierdie goed nou duidelik vir my na vore kom, en hoe ek met Karl Niehaus hierdie goed uitveg, en vir mense probeer sê dat wanneer die ekonomie in duie stort, en wanneer jy doelbewus die ekonomie in duie stort, deur land expropriation, deur populistische stellings, dat ekonomiese realiteite van aanbod en aanvraag nie meer geld nie, dat het gevaarlik word vir ons. Want dan dink die een wat nie gewerk het, dat hy alles verdien. Kom ons staan net vir 'n oomblik stil daarby. Jy wat nie gewerk het vir iets nie, jy moet nie aanspraak maak op alles nie. En dit is juist die gevaar vir ons, vir mense wat goed besit, al is dit net 'n erf, al is dit net klein huisie, al is dit net jou aftreehuisie,
Die gevaar vir jou lê daarin, by populistiese stellings, wat vir mense wat nie skolastiese vordering ervaar het nie, wat 'n baie lae vlak van opvoeding beleef, dat hy net soos wat in die politieke opstande, hy sommer het iemand in 'n massa gesê, dis hy, en dan het almal gestorm en hom begin stenig en hom aan die brand gesteek. Dis die goed wat ons in die gesig kan staar mense, wanneer armoede hierdie land so oorval het en mense nie genoeg moeite gedoen het om die rykdom in die hande van gewone mense te kry. Nee, dis 'n gevaarlike situasie. En daarom voel ek hierdie dringendheid. En ek kan nie heeldag huil nie. Partykeer skree ek, partykeer is ek opgewonde. Partykeer is ek so moedeloos dat ons nie 40 miljoen 'n dag inkoop en dan 100 miljoen en dan 200 miljoen en dan 500 miljoen 'n dag inkoop. Dat ons vir De Beers nou kon sê, ons koop jou nou. Want God het ons eintlik voorberei daarvoor. God het ons eintlik voorberei om met De Beers en Anglo-American in hierdie stadium. Hy het gesê, God het ons beloof dat hy uiteindelik die rykdom van die onregverdige in ons hand sal sit. En dit is hoe God se koninkryk sal kom. Sy koninkryk sal op aarde kom soos in die hemel. En wat sou gebeur, wat sal gebeur as sy kinders hom so onwrikbaar glo, dan sal ons as sy kinders, die Anglo-Americans en die De Beers, en al hierdie goud, diamant en silwer in besit kan neem, dit sou outomaties gebeur, dit sou maklik gebeur. Onthou julle, toe pakkies opgeneem is teen 30 en 40 miljoen, dit het so gebeur, dit het in sekondes gebeur. Dit was nie wonderwerke nie, dit was geloof en aksie. Dit was geloof en aksie. Dit was werklike rande. Dit was werklike pakkies. Dit was werklike myne. Dit was werklike hektare. En uiteindelik, wanneer alles stikkend geslaan is, dan staan die hektare nog. En dan gaan ek nog steeds voort. Maar met 'n traan in my hart, 'n groot traan in my hart van wat kon. Uiteindelik, wanneer ons by Jesus kom, wanneer ons die poorte ingaan, en ons die strate van goud en silwer en smaragde en rubies en al hierdie pracht minerale wat God reeds vir sy kinders bewaar. Jesus sit vanaand aan die regterhand van die Vader en hy sê, Vader, daai klomp by Forever Diamonds and Gold, dit lyk vir my hulle kop nog nie lekker wat ek vir hulle bestem het nie. Ek het vir hulle so mooi, ek het vir hulle die beste. En hy het vir ons gekom en hy het vir ons die verhaal van die verlore seun, van die verlore mense, vir die verlore vyande by Forever Diamonds and Gold, het hy, toe hulle daar by die pele, by die varkes sit, het hy gekom en hy het hom met open arms ontvang, het hom daar van ver af dopgehou en soos hy aankom, het hy begin hardloop na sy verlore seun, the prodigal son, en het hy hom gegryp en hy gesê, jy is myne, en hy het vir allemaal gesê, die slawe en die vrymanne het hy gesê, gaan, en gaan berei die gemeste kalf voor, en sit vir hom 'n ring aan sy vinger en van verseeling, hy is myne, en ek het hom geroep, jy is geroep by die naam, jy is Godsin, en hy berei die gemeste kalf vir ons voor, en hy sê, kom, hy wat moeg is, hy wat verlore is, hy wat tussen die varke gesit het, kom, en hy druk hom so met hy modder en my beesmis, en donkiemis, en paremis, druk hy jou so, aan sy lyf, en hy sê vir hom, jy is myne, ek het jou gesoek, die haar op jou hoofd is getel, ek ken jou DNA, ek het jou by die naam geroep, jy is myne, dis wat God vir jou beplan. Weet jy dat 50 en 40 miljoen is 'n klein nommerkie vir my, dis wat ek vir mense probeer sê het, ek het die syfers in my kop gesien. Hulle is klaar gebore in my kop, al wat nog moet gebeur is, die kraampyne moet net geboorte geskenk aan dit, en daarom kon ek vir Debbie sê, die geld is in my kop, is tussen my ore, ek het dit probeer verduidelik, ek het met moeite dit vir mense probeer verduidelik, die geld is in jou kop, it's a state of being, daarom het ek diamante voor jou gegooi, en silwer en goud, wat ek naand nie meer kon doen nie,
en dit moet gaan wegsteek het, omdat mense wat ons einde soek, dit wil vat, met die regverdiging van die huidige bestel, met die Sadduseërs en die Fariseërs en die skrifgeleerdes, met die wette van Suid-Afrika, met the rule of law, met onregverdige regters. Want ek het dit gesien. Ek het gesien wat doen die wette met gewone mense wat probeer saam staan en pakkies koop of iets doen of plase saamkoop of beeste saamkoop of diamantbote saamkoop of myne koop. Ek het gesien wat doen die heersers van die dag met gewone mense. Ek is nie verhewe daarbo nie, maar een ding kan het bied en dit is mense wat saam staan in geloof. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Dis nie loei nie. Julle kyk teen my vas, en daarom het ek probeer stort en bad, daarom het ek probeer pluk en ruk, daarom het ek op enige manier mense probeer wakker maak, soos wat Jesus in Getsemane gedoen het, met sy disippels en gesê het, ek het vir julle gesê, waak net nog 'n uur saam met my, en dan wanneer hy sy gat draai, het sy disippels geslaap. Wanneer ek my gat draai, dan het mense in ongeloof verval, of 'n vyandgroep gejoin, of 'n kontrak misverstaan, of 10% misverstaan, of een of ander misverstaan, of diamante as plastiek gesien, of werklike diamant op 'n myn as Google foto's gesien. Ek moes rond hardloop al en wegsteek. Die Here het my al gewaarsku, weet jy, toe daai sogenaamde kommissaris by my 10 miljoen wou hê vir Becky Cheli en vir homself, wat nie eers 'n werklike kommissaris was nie, ek het dit vir julle vertel. Het die Here my gewaarsku en 6 dae daarna slat hulle ons kantoor en hulle kry niks. Hulle vat nie 'n ding nie, hulle soek die diamante en die goud, en is verwyder, omdat God my gewaarsku het, vat dit weg. En ek het dit weggevat, en ek het dit vir ander mense gegee, en van het al verdwyn. Jy sal nie glo, hoe onbetroubaar mense is, wanneer hulle hulle broer so goed moet beskerm nie. Jy sal nie glo, dat die man wat vir 2 jaar so naby aan my en Desi was, wat saam met ons gebid het, sy vrou geïnterseed het vir ons, in Parklands, geïnterseed het, ons gesalf het, ons voete gewas het, dat hy eenste man die vrou en kind los, en dat hy uiteindelik ons diamante en goud 50 miljoen steel, omtrent 1/4 van ons stok. Ons kan dit nie glo, ek en Desi is nou nog in skok, terwyl ons in skok is, bid ek vir die Here, vergewe. Jy weet, wanneer 'n mens nie kan closure kry op 'n ding nie, wanneer hy nie voor jou kom staan, en Jacques voor jou kom staan, Jacques, ek kyk al jare na jou, jy werk nie eers vir my nie, jy is partykeer 'n laspos, maar ek verdraai jou, Desi het al hoeveel keer gesê, hoekom help jy die man? Kom gee vir hom geld. Dan kyk ek na sy kinders, en ek dink, daai 2 kinders, was 'n prostituut en 'n dwelm slaaf se kind. Help hulle net. En ek het selfs hulle peetpa geword. En nou, wie is ek nou? Binne 1 dag het ek my status verloor. Binne 1 dag, omdat 2 manne besluit het, 50.000 JV partners is minder werd as hulle greed, of 1 polisman wat saam met hulle werk. Ek weet nie, wie is die wet en die profete nie. Ek weet nie wie die fariseers, die sadduseers en die skrifgeleerdes binne hierdie konteks is nie. Ek weet net, hulle behaag God nie. En al sal ek deur 'n dal van doodskade weer gaan, nogtans sal ek jubel in die God van my hel, sal ek hom loof en prys, sal ek vir hom sê, God is goed, en sal ek teenoor vyande getuig, dat God my sal red uit dit alles uit, al sou ek 100 keer val, ek sal nog steeds opstaan, want Paulus sê vir my,
moet jy nie opgee voordat jy die eindstreep en God het daai droom so sterk in my hart geplaas dat daar geen manier is dat enige mens of enige owerheid of enige mag my sal oortuig dat ek God se stem nie gehoor het op die 7de April. Ek sal nooit twyfel daaraan dat God my opgewek het van onder 'n boom, my voete geplaas het op die rots, dat ek 11 bote gehad het, dat ek 100 duikers en werkers in Port Nolloth gehad het, dat mense gekom het en dit afgebreek het, nie teen my opgetree het nie, net soos nou, ook maar gesê het, hy's 'n skelm, vir 4 jaar aan mekaar, tot het, well for you, bankrot verklaar is, met R4000 wat hy nou de beheer beweer het, en hy kom heil het achterna op die TV nou onlangs, en gesê het, maar hy's jammer, maar uiteindelik hou mense nog steeds aan met dieselfde storie om af te breek, want jy mag nie die gewone man laat opstaan nie. En almal weet dat as die gewone mense begin beklei teen mekaar en mekaar in die rug steek, dan plunder hulle, dan breek hulle 'n mens se rug. En dan voel 'n mens dit aan jou vleis en dan is daar net een pad. Here, U wat vir my hierdie droom gegee het, ek sal nie ophou glo nie. Geef my krag, geef my moed, laat my liggaam dit hou, laat my hart dit hou, laat die wat U vir my gegee het, soos generaal Isaac, Mornay, Devon Hofmeyer, my liefste vrou aan my sy, Marinda, en die wat ons oppas, Here ons God, wees ons genadig. Wees ons genadig. Ek wil bid vir ons vyande, ek wil bid vir elkeen wat teen ons kom, ek wil bid vir al die mense op Facebook met skuilprofiele, dis mense wat sit agter hulle lessenaar en onheil beplan van die môre tot die aand, dat U nou hulle lig, U lig op hulle skyn, terwyl hulle nog besig is met hulle bose planne, dat daar lig soos op Patmos aan hulle verskyn, soos Paulus en hy word Saulus, en vandaar in plaas van hom af te breek, begin hy bou, en die Petrus, die hoeksteen, Jesus, waarop hy gebou het, dat daar sulke mense na vore sal tree, wat nie sal duik, nie sal deins nie, nie sal terugdeins nie, maar sal staan. En al sou ek dan, of die volgende persoon, ek en generaal Isaac, ons al na, in ons nageslag, ons kinderse kinders, dat U die seën soos op Abraham sal uitgiet, dat U vir ons sal lande en plekke gee, waar ons ons voet neersit, dat U dit vir ons sal gee, sodat mense sal opstaan, dat blinde sal sien, dat dowe sal hoor, en dat U die skatkamers vir ons boerevolk sal oopmaak, dat ons 'n voorbeeld sal wees vir die nasies, vir die tribes, vir die Zulus en die Xhosas en die Wendas en die Sotus en die Tswanas, almal wat vir U vir ons roep, wat saam met ons leef, wat U ons roep, om lief te hê, te omarm, en Jesus Christus vir hulle te wees. Baie dankie vir die liefde, en nou mag die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van die Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, met almal bly, wat hierdie geluister het, verberg my agter die kruis, laat hulle my nie sien nie, maar laat U stem, toch duidelik sal deurkom in die naam van Jesus. Amen. Amen. Lekker bly julle. Ek weet nie of generaal iets wil sê nie. Maar nee julle. Daisy. Ek kan maar net sê tata. Jammer ek het so lang aangaan. Jy weet ek kom sit hier so en ek dink ek gaan 5 minute of 10 minute praat en sommer net so 'n bietjie terugvoer gee. Maar ek ervaar die Heilige Gees wat net dringend, somme net in julle huise, in julle voorkamer wil kom sit. Ja, dan sien nie, daar wil hy eentjie so vlieg.
in jou voorportaal. Daar waar die seremoen in jou badkamer is, of die Reader's Digest. Mag jy so daar ergens 'n plekkie maak vir die stem van 'n ou man, wat al desperaat is, sy stem in jou sitkamer te laat weergalm. Liefde, vrede, mooi bly jy. Tata.